Nou vra mense vir my, Hennie, is dit nie maar net positive thinking waarmee jy besig is nie? Nou wil ek net gou vir jou sê, positive thinking op sy eie werk nie. Dit is maar een faset van die hele kreatiewe denke proses, né? Maar ek wil dit vir jou sê, as jy hoe positief is en jy sê al die positiewe goed en jy het droomborde en jy het affirmations en al daai tipe goed, maar in jou binneste, in jou onderbewussyn, sit jy nog met vrees, angstigheid, spanning en al daai goed, dan help daai woorde jou niks. Baie keer wil mense positiewe goedjies sê net om hulle negatiewe denke stil te kry. Nee, dis hoekom ons moet herprogrammeer ons onderbewussyn. En al hoe dit gebeur is om my afgehandelde prentjie te sien asof dit reeds so is. Dis geloof. En ek moet in daai gevoel, emosie is uiters belangrik. Ek moet stap asof ek reeds gesond is. Ek moet dink, ek moet praat, ek moet voel asof ek reeds gesond is, ten spyte van wat die feite en realiteite sê.